volgende spreker is Kobus Bester, and he's going to be speaking to us about the RPO through the eyes of a producer, which I think is a very, very relevant topic at the current time. Kobus, bye-bye, dankie. Dank u, Angus. Dis reg, dankie. Can I please get the slide on the screen? Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. The well-known words of the late former president of the USA at his inauguration speech. The question is, ask what you can do for your study group, what you can do for your local farmers association, what you can do for your breed society. Perhaps even more important, what would be your contribution towards the beef industry in which we stand? Specifically today, towards the RPO. What is the difference? Frikkie referred to change, vernuwe. Vernuwe is verandering. Wat is dit wat jy beplan om te verander? Gaan dit vernuwend wees? En baie belangrik, gaan dit 'n verbetering wees? Dames en here, baie dankie vir die geleentheid om vandag met u te kan praat. Baie dankie aan die bestuur van die RPO wat die kans gevat het om my te vra om 'n paar woorde te sê vandag. Ek doen dit van tyd tot tyd en ek is baie keer, ek wil nie sê kontroversieel nie, want baie keer hou mense nie van die boodskap wat hulle kry nie. Aanvaar asseblief, dit is meeste van dit gaan my persoonlike opinie wees, persoonlike dinge wat ek kwytraak van hoe ek dit sien. Maar wat baie belangrik is dat ons het presies nodig wat Frikkie na verwys het, vernuwing. En wat is dit wat ek gaan maak? Wat is die rol wat ek gaan speel as 'n produsent in hierdie bedryf om daarby uit te kom? Kom ons kyk vinnig na 'n paar goed. Ek het net so 'n bietjie gaan kyk na wat sien ek op die webwerf. Ek het met mense gepraat, ek gaan net nou daarby uitkom, maar wat sien ek op die webwerf? En op die webwerf sien ek dinge soos ons missie. Ons sien goed soos byvoorbeeld, daarbo is 'n klein spreek, ek gaan nou daarby uitkom vir u, dat ons daarna kyk, maar dit sê basies die volgende. Wanneer ons dan gaan kyk na die missie, nou 'n missie is gewoonlik dit waarvoor jy onthou wil word. 'n Visie is dit waarna toe jy op pad is, waartoe beweeg ek, maar 'n missie is dit waarvoor jy onthou wil word. En daar staan op die webwerf, die bevordering van 'n volhoubare en winsgewende rooivleisbedryf in Suid-Afrika. Dis eintlik wat die RPO vir ons sê, dit is waarvoor hulle wil onthou word, hulle het bygedra daartoe. Verder in die vorige skyfie aan die bokant het jy gesien, daar staan 'n stukkie in rooi geskryf en daar staan die mondstuk vir Suid-Afrikaanse kommersiële rooivleisprodusente. Dit is belangrik dat ons verstaan wie en wat is die RPO en hoe dra die RPO sy beeld uit na buite. Want dit beïnvloed hoe mense hom gaan respekteer, as ek hom mag gebruik in hierdie geval. Wat jou siening is daaroor, hoe jy daaraan gaan deelneem. Nou kom ons kyk na 'n paar goed wat baie belangrik is. Die oogmerke van 'n floreerende organisasie behoort die volgende te bevat. Die nastreef van 'n duidelike doelwit aan die hand van 'n waardestelsel, soos vervat in die organisasie se grondwet en ander beleidsdokumente, bepaal of produsente daarmee kan vereenselwig en dit gevolglik sien as 'n oplossing of dan 'n antwoord op 'n behoefte wat langtermyn volhoubare winsgewendheid sal bevorder. Of hulle daaraan wil behoort. Dit bepaal, is ek as 'n produsent bereid om aan hierdie organisasie te behoort? Waarvoor staan hulle? Wat streef hulle na? Wat jaag hulle na? Wat is hulle doelwitte? Die produsente gemaklik sal wees om so 'n model te befonds. Befondsing, weet ons, is 'n baie, baie groot uitdaging. Baie mense in die tyd van vandag, vooraanstaande landboukundiges, mense wat maak, ekskuus my taal, maak asof hulle boerdery verstaan nog nie dat die heffing wat tans gevorder word, die statutêre heffing, gaan nie direk na die RPO toe nie. Daar's mense wat vandag nog nie daai begrip het nie. Daar's mense wat vandag in opstand kom oor aftrekkings by 'n veilingshuis. Maar ons moet vir onsself sê, as ons kyk na die RPO, in die eerste plek moet jy 'n behoefte kan aanspreek. As jy 'n behoefte kan aanspreek, dan beteken dit jy het bestaansreg.
En die mense vir wie jy daai behoefte aanspreek, moet bereid wees om hand in die sak te steek en dan sal hulle, want as daar vir jou beloning is, as dit vir jou die moeite werd is, dan skielik word 'n organisasie volhoubaar. As jy nie jou eie befondsing reg kan hanteer nie, gaan jy nie volhoubaar wees nie. Kom ons vra vir onsself die vraag vandag, is ons as RPO daar? En indien nie, dan moet jy jou vraag gaan vra, maar is ek dan regtig geregverdig om 'n bestaansreg te hê? Met ander woorde, steek hand in eie boesem. Ek's jammer, dit is kras woorde. Ek sien party mense frons bietjie op wat ek sê. Ek gaan nie elke keer om verskoning vra nie. Kom ons kyk maar bietjie die waarheid in die oë of bewys my verkeerd asseblief. Ons vat dit so. Now, how does other producers see the RPO? And I've had conversation with a number of people and I decided to divide it into two categories. The benefits, the beneficial part of it, as well as the negatives. When we look at the beneficials, everyone tells you about definitely predation forums. They think good work is being done there. Stock theft forums, definitely good work done there. Reporting, some people are happy with the reporting. Most people were happy with the reporting that we have. In terms of prices, the volumes, watchdog over imports, things like that. The negatives that came out were the RPO, our wonderful organization, was responsible for the suspension of movement of cattle in, as announced, 16 August 2022 by Minister Toko Didiza. Other comments, negative comments that we get, can't stop the importation of wieners from our neighboring countries. Unable to resolve price fixing, those are the claims that are being made, of wiener calves. The continual business of collecting levies. Dis van die goed wat gebesig word. Dit is wat mense se persepsie is. Ek het 'n paar mense gevra, laasweek ook by die Stockman School, het ek bietjie moeite gemaak met boere gepraat, en daardie is die beeld wat ek gekry het. Dis nie 'n verteenwoordigende statistiek nie. En soos Dawie gesê het, ongelukkig het ek nou voor die tyd dit gepopuleer, so dis ook nie 70% wat ek nou opmaak nie. Dis wat ek laasweek en voor dit bymekaar kon maak. Belangrik mense wat ons moet verstaan, die RPO is nie die regering nie. Daai heel eerste punt waaroor almal die RPO graag verguis en verlang en nog steeds, is afgekondig deur die minister. Dis in die Staatskoerant gepubliseer. Dit het niks met die RPO uit te waai gehad nie. Maar wat het ons geleer hieruit? Wat het ons gesien hieruit? Wanneer ons kyk na goed wat byvoorbeeld gebeur het nou in die Oos-Kaap, met die samewerking wat die manne daar gehad het met die regering, dit bring ons 'n tree, 'n sprong nader aan die oplossing. En ek dink deel van die oplossing lê in die feit dat ons moet kyk na triple P. Public-private partnerships, of private-public partnerships, noem dit soms wat jy wil. Ek dink dit is waar ons heil gaan lê. Die regering gaan ons nie kom red nie, vergeet dit. Maar kom ons werk saam met die regering. Kom ons wees aktief deelnemend en maak seker dat ons kom daarby uit, dat ons regtig ook daar 'n verskil kan maak en dat ons vernuwend kan dink oor hierdie tipe van goed. Die oogmerk van 'n floreerende organisasie het ek met u bespreek. Kom ons kyk net gou 'n bietjie verder. Hoe lyk die RPO soos gesien op die webblad? Met ander woorde, wat is ons venster daarna buite toe? Wat sien ons van die RPO? Ek wil nie eens met u oor praat nie. Ons gaan nie lank hier by stil staan nie, maar ek wil vir u vra. Dit is een van die skyfies, een van die blaaie wat verskyn wanneer ek ingaan op die RPO se webblad. Ek kan 'n paar goed daarin lees en ek wil vir u vra, lees u asseblief wat u daar sien. Wat belangrik is daarso in die middel word daar verwys na onder andere die klusterlede. Ek gaan nou daarby uitkom. Maar ek wil ook vir u vra, kyk asseblief na die prentjie van die bees en die skaap daar. En ek wil vir u vra, al is dit 'n kunstenaar se voorstelling, maak dit vir u opgewonde. Ek raak droewig, maar dis nou maar net ek. Ek moet dalk vernuwe wat my uitkyk betref. Maar nietemin, kom ons kom by die besigheid van die dag. Die RPO is 'n klusterlid. Ongelukkig sien my fonds en goed werk nie so lekker uit op die skerm nie. Maar belangrik dat jy verstaan hoe werk dinge vandag in die rooivleisbedryf. Met die instelling van die huidige statutêre heffing is daar nog steeds produsente, lede van die RPO en ander rolspelers in die bedryf, rolspelers in die waardeketting wat nog steeds nie verstaan hoe werk die goed nie. Nie noodwendig die fout van die RPO nie, want die feit van die saak is, ons as boere lees mos nie. Ek is bereid om 'n kort video op my foon te kyk, solank as wat ek met een hand my water kan afslaan. Ekskuus, maar dis hoe dit werk. As dit langer as dit gaan, dis ook waar my konsentrasiespan stop. So belangrik dat ons in ag neem, ons het die rooi vleis
of die Red Meat Abattoir Association, SA Feedlot Association, RPO en NERPO, wat almal 'n rol speel het en 'n rol te speel het in die huidige struktuur soos wat ons het binne in die RMIS, Red Meat Industry Services. Nou wanneer ons daarna kyk, dan sal jy sien dat die Red Meat Industry Services fokus hoofsaaklik op 4 areas, 4 kritiese areas wat aangespreek word. Nou kan jy dalk wil vra, maar hierdie is 'n RPO dag. Mense, RPO is deel van die proses van RMIS. Hulle is een van die klusterlede. En ons moet deur die regte kanale seker maak, ons kry die regte boodskap daar en dat daar goeie kommunikasie is daarvan af terug. Maar waaroor gaan dit? Belangrike sleutelpunte wat aangespreek moet word, verseker. Animal and public health, market access, inclusive growth, competitiveness and being sustainable. You have to be profitable and sustainable over the long run, anders gaan jy nie meer voortbestaansreg hê nie. Dit is net hoe dit werk. En hoe gaan ons daarby uitkom? Dawie het daarna verwys. Hy het gelukkig sy eerste kaart ons nou vroeg gespeel en op die tafel gesit, maar kom ons gaan net 'n bietjie meer in daarop. 8.3 biljoen rand, min of meer wat ons verwag, wat ons kyk na groei daarso, 8.3 miljard rand, net daarso, 250.000 ekstra speenkalwers wat ons graag wil slag in 2030. En dan gaan ek net vir u wys wat is ons aanbod in die mark en hoe dat ons vraag nie daarmee saam gegroei het en dan maak jy goed nie eintlik vir ons sin nie, maar ons moet die groter prentjie kan raak sien. 20% groei in uitvoermarkte. As ons 20% meer kan uitvoer. Mense, dit is nie as nie. Dis 'n geval van ons moet sorg dat ons daar kom. En daar's 'n paar goed wat ons nodig het om in plek te plaas en dan natuurlik 12 miljard rand wat ons verwag 'n toename in die bydrae per jaar in daardie van daar af. 'n Produsent moet weet waarheen is hy op pad? Is daar duidelike doelwitte en teikens? Ek het net gepraat oor die doelwitte van die organisasie. Wat staan die organisasie voor? Wat is dit wat ons graag wil nastreef binne in die RPO? Want dit gaan vir my sê, wil ek graag aansluit daar of nie? Kan ek my daarmee vereenselwig en is ek op pad daarheen? Ek wil graag duidelikheid hê daaroor. Nie net praat daaroor nie, duidelikheid, opskrif. Maar waarheen is ons op pad? Die doelwitte, die teikens. Waar is ek nou? Wat is my bedryf, daar waar ek myself vandag bevind, sy huidige status? Dis goed om te weet waar ek wil heen gaan, maar ek moet weet, waar is ek, wat het ek, hoe gaan ek daarby uitkom? Baie belangrik dat ons bietjie daarna kyk. Nou wanneer ons kyk na waar ons vandag is, net 'n paar statistieke. PwC, Pricewaterhouse, die auditeursfirma, se ekonomiese uitkyk, published 23 May 2024. In there it says, volume of food and beverage sold per capita declined by 3,2% in 2023. 'n Afname in verbruik van voedsel in 2023. In dieselfde asem verwag ons as a population could grow by 4 million people by 2030. Verdermeer, en hierdie is my nogal ontstellend, annual food loss and waste, 11.1 miljoen ton of food wasted from primary production, storage, processing in the wholesale and retail sector. Vermorsing, 11.1 miljoen ton kos daarmee heen. Kom ons gaan kyk egter wat gaan aan in terme van ons bedryf. Dit wat ons kry vandag vir soepers. Ek heb hier gaan statistiek trek van 2021 tot 2024. As ek my statistiek vir 2024 opdateer, dan kom ek nou, ek het eergisteraand uitkom by R54.19, nie R54.98 so wat jy daar sien nie. Maar die boodskap is, the A2 beef producer price increase went up by 0.97% from 2021 to 2024. That's what you get for super beef over that period of time. You're 0.97%, not even 1% better off if I look at those figures, and you're welcome to check and verify that. Then often people will tell you, yeah, but look at what's happening in the retail outlet. Look at the prices they are getting. We all know with the increase in fuel price, how they said, oh, it's because of the fuel. Transportation more expensive. Then it was load shedding and the fuel to run the generators. And the prices went up. But let's look in reality what happened. This is the statistics from one of our big retail outlets in South Africa. I took it for each January or 3 January months. January 22, 162.49. Then the price went up to 171 rand. And this year, that same cut of beef you could get for 156 rand, 61 cents. That is part of the reality.
we talked about our increase that was only 0.97%. But look at what happened there. That's just part of it. That's just a portion. Furthermore, let's look at exports. Now, a lot of people are negative about exports. Why do you want to do that? Feed the nation first. I'm going to get to that in a short while. Important that we understand, we are still in the fortunate position of doing some exports, but look at where we were in 2015 and 2016. Important that you take notice of that. Furthermore, let's look at what happened this year, and now we're starting to smile a little bit. Those columns that you see there, the vertical line. So what we have there on the screen, I see it's too small to really see, but what we have there is exports over the previous years from 21, 22, 23, and then 24. 24 are the columns there, month by month. What we can see there, we are above each month. For this year, for 2024, up until I think that goes to June, we've exported more beef than the previous years. En te midde van die feit dat ons meer vleis uitgevoer het, weet ons waar sit ons met ons pryse. Kan julle dink, hoe sou dit gewees het as ons dit nie reg gekry het nie? Dan ongelukkig die B-gedeelte aan daai prentjie. Die pryse. Ons het 'n afname gehad. Ek kan dit nou nie lees daarso nie. Ek vra verskoning. Ek het altyd gewerk op 'n spesifieke fond. Nou het ek 'n foutjie gemaak vandag daarso. Dit werk nou nie op die skerms nie. Maar ons het 'n afname in ons prysvlakke. Met ander woorde, ons het die tonne geskuif, maar ons het nie noodwendig die geld ingekry nie. Maar ten minste, dit lyk al positief. Nou, hoe gaan ons dit regkry om daardie situasie aan te spreek? Om meer tonne en meer beter prys te kan genereer. En dit is belangrik dat ons gaan kyk na waar is daar ander suksesverhale in die wêreld. En ek wil graag vir u wys op Meat Standards Australia van die resultate wat hulle reg gekry het. The MSA Meat Standards Australia program was estimated to have delivered $259 million of additional farm gate revenue. Farm gate. Because most of us here, most probably are not red meat producers, but only weaner producers. That was the contribution towards the farm gate. Just look at that figure. That was for 2022 to 2023. Furthermore, in 2010-2011, you can go through that there, the cumulative retail level economic benefit of the MSA system is estimated to be around $523 million, with a current annual benefit of $77 million over the past 3 years. Mense, dis wat hulle kon regkry deur 'n paar goed te doen. Daar's onder andere, as deel van dit wat jy daar sien, 'n vleisgraderingsstelsel wat sy sout werd is. Wat doen wat hy veronderstel is om te doen? Om te diferensieer tussen gehalte van karkasse, wat niks te doen het met die tande in die bees se bek nie. Dis irrelevant. Dit is wat hulle kon regkry. Nou wat is vir ons belangrik? Kom ons kyk bietjie ons huidige situasie. Exports have increased, soos ek nou net vir julle gewys het. Maar ons probleem is, die prys in rand per kilogram het afgeneem met 15%. Dis deel van die bydrae van waarom ons sukkel. Ongelukkig is dit ook so. 'n Produsent is in baie gevalle as jy 'n prysnemer. Maar kom ons kyk bietjie wat dit gebeur. Beef production went up, ek dink is oor die laaste 15 maande, met 1,7%. In dieselfde tyd het die vraag na die vleis wat ons geproduseer het, afgeneem met 0,2%. Ons sukses is maak deel van ons eie grootste probleem. Ons produseer minder terwyl die vraag daarvoor kleiner word. En daarom het ons nodig om vernuwend te dink, verandering teweeg te bring en seker te maak, ons kom uit by dit wat daai ding gaan verander, wat daai ding gaan omdraai. En wat het ons nodig daarvoor op hierdie stadium? Bloed nodig, brood nodig, en ons kan nie langer wag nie. Die goue datum hoor ek is 1 November, en dan is daar mense wat waaragtig nog stry en spartel daaroor. Ons moet 'n begin maak. Ons moet aan die gang kom. Gouer eerder as later. Dit het die Australiërs, en ek is nie baie lief vir 'n Aussie nie, is lekker om hulle te wen, en dis omtrent al wat lekker is van 'n Aussie. Maar die Australiërs het omtrent 15 jaar gevat, vandat hulle begin het met baie meer kapitaal, met baie meer geld as wat ons het, voordat hulle stelsel aan die gang gehad het, en voordat hulle begin rendement kry het. Hoe gouer ons aan die gang kom en uit die blok uitkom, hoe beter vir die bedryf. Belangrik asseblief dat ons daarop let. Naspeurbaarheid, vleisgradering. Mense, dis van kardinale belang, dat ons hierdie goed in plek kry. Wanneer ons kyk na die vleisgradering, ek het dit ook laasweek, toe ek nou by die veeskool was, en ek met 'n klomp mense gepraat daaroor, dan is daar ouens wat in my bekleierig raak. Manne, is een man, baie hoogsgeleerde man daar uit Natal uit,
Hy het 'n erge argument met my gehad en vir my vertel, besef jy wat julle aan die bedryf wil doen en wat dit ons gaan kos? Ek sê vir hom, besef jy net wat kan ons maak? Ek is nie bang vir wat het my gaan kos nie. Kom ons kyk bietjie verder. En dan vra hy byvoorbeeld, maar vir wat? Wat is nou eintlik die bydra? Want daar is slegs 7% hoë waarde snitte in 'n normale karkas. 'n Gewone bouvorm 3 karkas het slegs 7% hoë waarde snitte, want dit is hoe ons almal dink. Ons dink in terme van die kruisskyf, die lendeskyf, die fillet. Ons het vergeet dat ons nou al vandag dele uithaal uit die voorkwart uit, dis waar jou ribeye vandaan kom, en daar's baie ander voordele wat jy daarbey kan byvoeg. Maar gelukkig, ons is baie bevoorreg, en dankie ook daarvoor, werk wat gepubliseer is deur Dr. Frikkie Maree, met wie julle vertroud is hierso, as ook professor Arno Higu, op 31 Januarie 2023, toe het hulle gegaan en hulle het 'n paar alternatiewe gaan doen in terme van 'n bloktoets. En hulle het gaan kyk, wat is die ekonomiese of die finansiële bydra van daardie bloktoets tot die karkas? En skielik kry ons toe 'n ander antwoord. Ons sit nie meer net op 7% wat die bydra is nie, want 7% is die gewig. Maar die waarheid is, ek dink ek het opsie 1 gebruik om dit te bereken, 31,4% van 'n karkas, se sellable meat is contributed by prime cuts and the top side. 31,4%. So skielik lyk die prentjie baie anderste. Skielik kan ons bietjie moed skep en dink ons, maar wag, daar is dalk bietjie meer as net hierdie 7%. En dan moet ons nie buite rekening laat nie. 'n Groter karkas stel jou in staat om ander tipe van snitte te kan uitsny en te kan produseer. Ongelukkig gaan dit beteken dat die abattoirs gaan baie veranderinge moet doen. Hulle fasiliteite gaan moet aangespreek word. Ons abattoirs is nie ontwerp om daardie groter karkasse te kan hanteer nie. Maar ons weet mos nou wat is die probleem. Moet ek vir hom bang wees of moet ons verbeter, vernuwe? Hierdie situasie aanspreek. Ek dink dit is deel van waar die oplossing lê. Wanneer ons kyk na die RPO se bydra tot die bedryf, dan is daar 'n paar misteries. Een van die misteries is, waar is daai 1,2% druplos? Waarop ek as produsent gepenaliseer word wanneer ek 'n karkas laat slag. Warm na koue massa aftrekking is oor die algemeen 3%. Ek het redelike ekstensiewe navorsing gedoen daarop, en ek kan vir julle sê, my gemiddeld werk uit 1,78%, baie te doen met die vetbedekking op die karkas, en ek kom nooit bo 1,8% wat my druplos is nie. My verandering in gewig van warm na koud. Iemand laat verdwyn 1,2% van die karkas. Ek voel dat dis die tipe goed wat ons in 'n behoorlik funksionerende organisasie deur die regte kanale moet opkanaliseer en dat ons dit laat aanspreek. Dis die tipe van rol en funksie wat ek graag hoop wat 'n RPO kan vervul. Ons kan nou daar byvoeg die velle en huide wat skielik geen waarde meer het nie. Ons kry 'n skamele bedrag daarvoor. Vroeger jare het die slagkostes was betaal as ek die afval gee. Ek het die stert van die bees teruggekry en ek is apart betaal vir die velle en huide. Velle en huide, net so vir interessantheid, die klassifisering gaan oor die aantal kiestande wat in die kalf of in die dier teenwoordig is. Dit bepaal wat 'n vel of 'n huid is. Maar skielik het daai goed te verdwyn. Dit, mense, is as jy 'n aktief deelnemende organisasie het, wat kyk na die belange van sy produsente. Maar hierdie organisasie is 'n ledegedrewe organisasie. Met ander woorde, die druk moet van waar af kom. Die lede moet nie druk uitoefen nie, ons moet saamwerk. Ons is saam in hierdie ding. Jy as lid moet sê, kom ons kyk hierna, kom ons spreek daai aan, kom ons doen dit of kom ons doen dat. Ek gaan nie baie stil staan hierby nie. Ek wil nie graag oor my tyd gaan nie. Ek het min tyd oor. Belangrik, koste van produksie, ons weet waar ons heen gaan met dit. Ek moet hierdie skyfie vinnig vir u bespreek met u deurgaan. Daar kan u sien wêreldwyd wat is die verbruik van dierevoer. Met ander woorde, voer wat gebruik word om diere of in diereproduksiestelsels. Dit wat daar ingaan. En wanneer ek daar kyk, dan sien ek broilers, dit is daai aaklige ding, poultry of iets daai P-woord, hoender of voël of so iets. 28% van kos gaan daarvoor. 14% gaan vir die produksie van eiers. Varke 24%. Suiwel 11%, beesvleis 10%. En dan wil ouens vir my vertel dat beesvleisproduksie
is die grootste bydraer tot metaangas in die atmosfeer. Dis mos nou nie 'n moeilike som daai om te maak nie. Maar ons gaan ernstig werk maak daarvan. To be sustainable. Over the long run, want ons het 'n langtermyndoel, is dit belangrik. Produce profitable, utilizing natural resources. Mense, dit moet gesond gedoen word. Daar mag geen risiko wees vir die gebruikers van ons produk nie, geen risiko nie. Moet menslik vervaardig en geproduseer word, en jy moet natuurlik altyd die omgewing in ag neem. Kom ons kyk so 'n bietjie verder, ek gaan vandag hierdeur gaan. Dit is belangrik, ons moet seker maak, ons kom uit by volhoubare winsgewendheid, en mense, ons het 'n rooi vleis strategie vir 2030, maar dit beteken nie ons moet wag tot 2030 nie, en dan eers besluit of gaan dit werk, of dink ek dit gaan werk, en nou begin ek dit ondersteun nie. Kom ons trek vandag al reeds weg. Ons maak seker ons kom daarby uit. Dit is belangrik dat ons verstaan die rol van verskillende spelers in die waardeketting. Ons het byvoorbeeld die, ek verwys graag na nie opkomende boere nie, maar new generation farmers. Ons moet seker maak, hy ouens het ook sukses in dit wat hulle doen. Ons moet verstaan die uitdagings vanaf die regering se kant af. Ek het net vir gesê, Triple P dink ek dit deel van die oplossing. Ons moet kyk, hoe kan ons die situasie hanteer rondom die voerkrale wat graag altyd die ligste kalf koop, en dit maak ouens opgewonde, maar ek sê nou vir u, in die voerkrale wat ek besoek, wat nie naaste by die grootes is nie, 40%, maklik 40% van daai kalvers is nie winsgewend om te voer nie, is onmoontlik om hulle winsgewend te voer. Dis wat ons verkoop, en dan wil ek goeie prys hê vir my kalvers aan die kant, maar ek verkoop snert aan die ander kant. Dit net so terloops. Ons fasiliteite gaan ons definitief na moet kyk. Soos ek net gesê het, ons karkasse, as jy groter karkasse kry, ons fasiliteite kan dit nie hanteer nie. Mense, ons as lewende hawe eienaars en produsente lewer 'n dier lewendig by 'n abattoir. Vandaar is dit die abattoir se verantwoordelikheid om daai muscle in 'n live body te convert na meat. Daar's chemiese prosesse wat daar plaasvind, die slagprosesse, die afkoeling, al daai goed speel 'n geweldige rol in die sukses van jou eindproduk. En dit is wat vir ons belangrik is wanneer ons kyk na ons vleisgraderingsstelsel. Belangrik, let asseblief op, goeie praktyke, jou biosekuriteit, maak seker jy het dit in plek. Verstaan die belangrikheid van enzootiese siektes. Besmetlike misgeboortes en enzootiese siektes kan oorgedra word na mens. Hê asseblief begrip daarvoor, maak seker dat jy dit verstaan. Traceability, die belangrike ding daar, ons kan nie dit langer uitstel nie. Kom ons werk saam, kom ons wees positief, kom ons hou op spooke opjaag, nou gaan SARS weet van dit, en daai ou gaan weet van dat, en my buurman van die ander ding. Kom ons gooi ons gewig in. Maak seker ons kry sukses wat dit betref. Mense, ons het nodig om ons marktoegang te verbreed. Ons het nodig om ons vleis te laat gradeer volgens die gehalte wat dit is, sodat die plaaslike verbruiker meer daarvan kan verbruik, maar ek dink nie dis noodwendig waar die groot verskil gaan kom nie. Daar's 'n klomp goed wat gaan saamwerk, ten einde ons by 'n suksesvoller prentjie uit te bring. En dis wat ons moet verstaan. Dit is wat nodig is, maar ons kan nie terugsit en wag daarvoor nie. Kom ons maak seker, ons lewer 'n produk wat gesog is, waarop ons kan geld maak, en ons aanhou om dit te doen. Belangrik, ons moet boer met diere wat natuurlik aangepas is, die prosesse, ek het vir julle verwys al reeds na die uitdagings wat die abattoirs gaan hê, belangrik dat ons daarna kyk. Inklusiewe groei van kardinale belang, ek verwys daar na RMIT, ek verwys na KYD, ek verwys ook na die Land Development Support Program. Daai is goed waarby ons moet inskakel. 20% van die levy wat gevorder word, moet aangewend word vir hierdie gedeelte, as ek reg is. Ek dink amper ek is reg. Dan ontvang ek 3 weke terug 'n oproep van 'n ontstoke man wat vir my vra, wie het dit goedgekeur? Wie daai? Sê ek, luister, hierdie gaan nie oor wie wat goedgekeur nie. Ons werk in strukture. Die RPO is deel van 'n struktuur wat inspraak en insaag het by dit wat gebeur by RMIS. Wanneer ons mobile units op die been bring, gaan dit hieroor om hierdie goed aan te spreek. Ek het self met van daai goed gewerk. Dit maak 'n reuse verskil. Probeer bietjie werk by 'n boer sonder toerusting. Opkomende boer wat hy het dit nie. Dit is nie daar nie. Skielik het ons dit, maar nou is daar ouens wat wil weet, maar waar is die geld gemaak en wie die geld gemaak en wie toestemming gegee? Dis irrelevant, mense. Kom ons fokus op die doel. Waarheen is ons op pad? Hoe gaan ons daar uitkom? Kom ons maak seker ons kry presies dit reg. Dit is waaroor dit gaan. Rolle en verantwoordelikhede, belangrik dat ons verstaan. Wie het watter verantwoordelikheid? Wie moet watter rol speel in hierdie hele proses? Ek dink dit is waaroor dit moet gaan. Moenie net die RPO kritiseer nie. Moenie net jou buurman kritiseer nie. As jy sien hy maak fout, help die man reg. As jy 'n behoefte het, praat daaroor. Moenie loop en skinder en chi nie. Dit is nie hoe dit gaan werk nie. Dit gaan ons nie oor die doelpale, by die doelpale uitbring nie. Belangrik dat ons hierdie dinge verstaan. Belangrik dat ons verstaan, 'n biosekuriteitsplan is krities noodsaaklik. Naspeurbaarheid. Ons moet kyk na uitvoermarkte. Ons moet kyk na 'n vleisgraderingsstelsel wat heel moontlik parallel gaan hardloop. Ons moet seker maak
dat die nuwe generasie boere ook suksesvol gaan wees. Ons moet almal deel maak van ons suksesstorie in hierdie waardeketting. Belangrik dat ons daarby uitkom. Wat verwag die rooi vleisprodusent? Of dan, soos ek eintlik dink, die meeste van ons speenkalfprodusente van die RPO? Produsente moet aktief kan betrokke raak en deelneem aan die prosesse in die bedryf en 'n daadwerklike positiewe opbouende bydrae lewer tot die totale waardeketting. Dit begin met 'n mindset. Volgens my is my 30 minute nou op. Die klok het gelukkig nog nie gelei nie, ek kan nog lank aangaan. Mense, dit is waar dinge gemaak en gebreek gaan word. Ons het die RMIS as 'n voertuig wat ons kan gebruik. Ek wil vir u baie mooi vra. Kom ons dink bietjie vernuwend. Kom ons dink bietjie, hoe kan ek, daar waar ek werk, daar waar ek boer, 'n verskil maak? Hoe lyk die genetika wat ek gebruik? Want 'n deel van ons winsgewendheid word bepaal deur die genetika. Dit wat ek insit, gaan bepaal dit wat ek uitkry. Het ons aggeslaan gehoor gegee aan die voedingsbehoeftes van ons diere? Maar ons wil nie ons diere net uit sakke uitvoer en dik maak en vet maak nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Ons wil regtig volhoubaar oor die langtermyn 'n bydrae kan lewer. Ons moet hande vat. Ons moet asseblief ophou om heeltyd te veg met die ou van die voerkrale. Kom ons maak kontak met die mense en sê, hoorie, dis my behoefte, dis my probleem. En dan kan hy vir my sê, hoorie, maar besef jy, 40% van die kalvers wat ek kry is nie winsgewend nie. Mense, dan gaan ons vorentoe. Dan gaan ons iets kan bereik. Die RPO behoort, soos wat hulle sê, 'n mondstuk te wees van, en hier kom die belangrike gedeelte asseblief, let op na wat ek nou gaan sê, 'n deelnemende rooi vleisprodusent. Wat bedoel deelnemend? Moenie net praat nie. Handjies uitsteek, iets gaan doen. Skus, ek weet hier is nie kinders nie, maar dis nodig dat ons verstaan. Wat is die behoefte wat ons moet aanspreek? Hoe kan een en elke een van ons uitgaan in hierdie bedryf en 'n verskil gaan maak wat positief gaan wees? Dis waarby ons moet uitkom. Dit is waaroor dit gaan. Die RPO behoort, na my mening, leiding te neem namens, en weer is belangrik, aktief deelnemende produsente in al die funksies waarna ek daarbo verwys het. Ruimte en strukture te skep waar produsente en rolspelers tot aksie kan oorgaan. Soos ek sê, die hande uitsteek. Die help nie net ons praat oor hierdie goed nie. Ons moet kan oorgaan tot aksie, ons moet werklik 'n verskil kan gaan maak. Dit is wat ek vandag graag by u bepleit. En dit alles gaan begin deur 'n gesindheid te verander. Die belange van die produsente bevorder en die bedryf daaroor ingelig te hou. Dis belangrik. En kom ons maak seker, ons verstaan en ons het 'n idee vir die visie wat RMIS het vir 2030 en ons lewer die regte bydrae daarvoor. Baie dankie. Kobus, baie dankie. Are there any questions? Is daar enige vrae? Is 'n mic? Hier kom die mic. Hoekom steek ons vas by ons ou graderingsstelsel? Wie is verantwoordelik daarvoor? Ons sukkel al 10 jaar, 15 jaar om dit te verander. En elkeen wat jy mee praat het 'n verskoning. Dankie. Die regte mense wat dit baie beter as ek kan antwoord is vandag hierso, maar kom ek sê vir u, ons het nie nodig om verder daarby vas te steek nie. Ons moet 'n paar dinge baie mooi in konteks sien. Een van die goeders is byvoorbeeld dat voordat ons kan uitkom by die graderingsstelsel, 'n graderingsstelsel alleen geïsoleerd gaan nie vir ons by die antwoord uitbring nie. Ons het nodig om die naspeurbaarheid saam met dit in plek te kry. So dit is baie belangrik. Intussen tyd kan ek vir julle sê daar is al reeds 'n span wat daarna kyk onder die leiding van die RMIS. Dit is onder andere Prof Arnold Hugo van wie ek net gepraat het, Professor Philip Strydom en dan is die dame van Pretoria, haar naam het my nou ontgaan. So daar is 'n span wat daarna kyk. Die werkswyse wat hulle gaan volg is om te kyk na dit wat die Australiërs gedoen het, bietjie wat die Amerikaners gedoen het en dan gaan hulle hulle gaan vorendag kom met 'n plan wat ons kan implementeer in Suid-Afrika sodat ons juist dit kan aanspreek. Baie belangrik is, hierdie goed neem ongelukkig tyd, maar ons moet ophou met daai verskoning. Ek dink die tyd is ryp. En die boodskap is, en Dewald het dit laasweek baie duidelik gemaak,
Hulle sien dit as prioriteit, maar ons moet verstaan, eerste prioriteit naspeurbaarheid en dan gaan hulle hierdie bybring. Intussen is daar 'n klomp ander goed wat daarmee saamgaan en ek glo ons gaan by die regte antwoord uitkom. Wat my baie ontstel is, die tydlyn daaraan, ek dink net dit gaan langer vat as wat ek graag sou wou sien, want intussen bloei ons. Intussen moet ons besef wat is aan die gang. Ek wil nie so vinnig noem, ek wil nie graag oor die tyd gaan nie, maar as ons kyk byvoorbeeld na die geld wat die RMIS kry, hulle kry min of meer tussen skaap en bees, kry hulle 42 miljoen rand 'n jaar. Mense, as ek kyk na dit wat ons in die bedryf verhandel, kry hulle dis 0,79% van die omset wat verhandel by abattoirs, is wat na hulle toe gaan. En ons dra maar by 'n skamele R13.65 per karkas. As ons daai levy kon opstoot, en ek weet ons gaan nie kan nie, want hy's gekoppel aan inflasie, CPI op die oomblik, waarmee hy gaan aangepas word. Maar ons het almal in die gang met 'n levy, maar as ons die levy kon verhoog, en want dit gaan nie net oor meer betaal nie, dit gaan oor die beskikbaarstelling van hulpbronne om daarby uit te kom. En ongelukkig, dis deel van ons probleem. Ons het nie, ons sit met 'n skamele klein kantoor wat moet wêreld versit, en hulle het net doeteenvoudig nie die hulpbronne en die mannekrag daarvoor nie. Any other questions? I think we also got to remember that we the least levied industry in the entire agricultural chain. Any more questions? I can't see at the back there. Thank you, sir. I just wanted to find out if maybe we could get the presentation that we have made now. And the other question that I wanted to ask is that due to the fact that in South Africa we've got common ages that are mushrooming, and is your slide including those cattle that are at common ages? Yes, everything is, what we need to understand is that is part of the drive, and that's why 20% of the levies go specifically towards that. We need to be an all-inclusive, and that's where we must be, that's where we are involved. If I can just refer to the BGP2 project, Beef Genomics Project 2, on the go at the moment, huge emphasis on getting better genetics to the communal areas as well. So yes, that's part and parcel of what we are busy with. One of the problems, one of the things that we're always lacking with is communicating things. How do we get the message across what we're really busy with? But yeah, we are, to answer you. Any more questions? One at the back. Thank you very much. My name is Maine Mufuke from the Blue Bank. Lately, sustainability has become more famous. I just want to find out from the industry, do you have any sustainability system or program currently? Because even we attended, I think, the pork festival, then the conference was more about the sustainability, and I just want to find out from the red meat producers if there is something around sustainability. Even from the bank side, I think you are aware that the sustainability has become more important. Thank you. When we look at sustainability, it's important that we understand what it is that we look at. When you refer to sustainability, it's being profitable, able to survive over the long term without harming the environment. That is what's crucially important. And yes, there are a number of programs of that nature on the go. But first of all, let's look at sustainability in terms of for a breeder or a farmer to sustain himself in Southern Africa on a farm. One of the very first things that we can start off by is just get your calving percentage to where it should be. We're sitting below 60%. There are simple basic things that we can do. We are putting a lot of energy and a lot of emphasis is placed on things like the methane emissions and things like that. We're doing NFI testing and how do we limit the carbon footprint and all of those very nice things. Whereas each and every person here, and especially our rural communities, by making sure they test their animals for CA, by making sure the government assists with that, by doing small little things, better feeding practices, inoculation programs, parasite control, basic, very, very basic things. It will aid us in becoming more sustainable and definitely addressing things like, for example, the very low levels of reproduction that we're sitting with in South Africa. Any more questions? I think on that point, there's so many different programs that are available. We have a question on the left-hand side. There's so many programs that are available for education. I think you've just got to get hold of the right people. And on that note, I think before we have this question, I think let's try and get the information, the relevant information from the relevant places.
I think if you look at social media, there are so many cowboys on there with so much supposed information. It's actually a joke. I actually considered cancelling my Netflix subscription and just watching those social media posts, because there's a hell of a lot more comedy on there than on Netflix. Question at the back, on the left. Meneer de voorsitter, ek wil net gou weet, daar in die begin het jy 'n slide gehad wat om die braaivleisvure gepraat word, onder andere van die vervoer, die stop van die veiling. Dis nie die RPO nie, dis die regering, maar die tweede punt het jy nie aangeraak nie, dis die invoere van ons buurlande. Ek dink nie meer dis braaivleispraatjies nie. Dis die werklikheid. Botswana voer nou kalvers in vir R12 per kilogram. Ons moet kompeteer teen daai ouens. Hulle verkoop hulle hierso vir R30. Daai ouens maak baie wins uit. En hulle mag net bulkalvers invoer. Nou sit ons met ons verse hierdie kant, waar ons altyd R1 of 2 gehad het tussen bul en verskalvers, sit ons nou met R4 en R5 verskil tussen bul en verskalvers. So dit raak ons as produsente almal, dit sê ons almal gaan kaai en gesekste saad kaai, dat ons net bulkalvers kan produseer. So en dan sit ons met Namibië. Namibië se pryse het verlede week opgegaan. Skielik gaan ons Suid-Afrikaanse prys op. Ek werk self by 'n veilingshuis. Ons het laas Vrydag veiling gehad en ons pryse was tussen R34 en daar was kalvers wat R35 gegaan het. Want Namibië se kalvers het R34 gegaan. So as die beskikbaarheid nie daar is ons voerkrale bereid om meer te betaal. So ek het dit al opgeneem met ons RPO by Noordwes. Hulle het gesê hulle sal na julle toe gaan. So ek sal graag wil antwoord hê op hierdie invoere. Hoekom moet ons beeste invoer, maar ons mag nie eers 'n bil uitvoer na een van hierdie twee lande nie, oor back and closure. Maar hulle sit self met back and closure in hulle lande. Maar ons mag nie goed uitvoer, maar hulle mag goed invoer. En dan die tweede vraag, nou wie voer vleis uit? Daar is maar 2 of 3 voerkrale wat uitvoer. So hulle sit met die uitvoermarkte en niemand anders sit met uitvoermarkte. So hulle vorm 'n kliek, sal ek sit hulle daarmee. So ek sal net dit wil hoor asseblief, baie dankie. Goed, ek kan ek het 'n minuut of 2 kan geantwoord. Goed, dankie vir die vraag. Baie belangrik, wanneer ons kyk na die invoere van kalvers uit ons buurlande uit, moet ons verstaan dat dit vind plaas in terme van nie eers 'n bilaterale ooreenkoms nie. Ons buurlande is deel van 'n SADC ooreenkoms. Die SADC ooreenkoms bepaal seker goed, onder andere dat kalvers van hulle ingevoer kan word. So dit is nie goed wat ons sommer op hierdie tipe van forums kan aanvat en kan beveg nie, maar wat ek vir kan sê is dat ek weet die RPO het reeds daai taak opgeneem om van die goed uit te sorteer. Die RMIS kyk daarna. Dis belangrik dat ons verstaan dat ons het nie beheer oor daai goed. Dit is dieselfde soos net nou die minister wat ek na verwys het. Minister Toko Didiza het dit afgekondig, dit is so. Daar's sekere goed waarby ons moet inval. Wat die pryse betref wil ek my nie graag oor uitlaat nie, maar ek wil vir iets anders ook noem. Dis nie net sleg. En ek is ook 'n speenkalfprodusent, maar dis nie net sleg as daar kalvers inkom nie. Wat ons moet verstaan is, as ons onsself kan posisioneer en almal in die waardeketting voeg waarde by, lewer dit 'n bydrae tot ons ekonomiese groei. Ons het nodig om 'n bydrae te lewer tot dit wat inkom. Met ander woorde, dit wat ek kry, dit is soos 'n besigheid wat jy bedryf. As ek iets kan inkoop en ek kan die waarde daarvan vermeerder, het dit ook 'n spin-off na die bedryf toe. Ons moet egter onsself reg gerad kry om daarop beter te kan kapitaliseer. So baie belangrik dat ons daarna kyk. Die tweede vraag was gewees oor die uitvoer. Goed, ja, nou dit is nie heeltemal waar dat net 'n paar van die groepe is wat kan uitvoer nie. Uit die aard van die saak, 'n goeie gesonde besigheidsbeginsel, find a need, solve it at a price that is more than what it cost you. Nou, ons het nodig om ons eie markte ook te kry. Dit staan ons vry. Daar is meer as net 3 of 4 uitvoer abattoirs wat mag slag vir die uitvoermark. En
dit is gister gesê en baie keer word dit gesien as dit word smalend bedoel wanneer iemand vir jou sê man as jy dink jy kan beter voer of meer winsgewend voer of jy kan jou kalf meer waarde toevoeg, voer hom dan self. Ek dink die tyd het geword dat ons daai vriendelike vermaaning en aanbeveling dalk opneem. As ons ernstig is oor ons bedryf en ons as produsent is nie gelukkig met die kliënt aan wie ons verkoop nie, dan moet jy self daai plek inneem in die waardeketting en dit is heeltemal moontlik. Daar is abattoirs wat dit kan doen, Obaking Fikwe wat gister hier was, sover ek weet sy abattoir is ook goedgekeur vir uitvoere. So daar is moontlikhede, maar wat ek net nou vir u gewys het is, die syfers wys vir ons baie duidelik. En ons het dit nodig. Dink bietjie mooi daaroor. 1,7% hoër produksie, 0,2% vraagtoename. Ons sit met 'n oorproduksie. Ons moet uitvoer, anders gaan ons onsself kneus die hele tyd. So belangrik. Maar om te antwoord, ja, dit is moontlik, maar dit gaan moet kom van produsent of dan daardie operateur se kant af. I think I speak under correction. There are approximately 15 different companies and organizations that have license to export. Yes. I think with regards to exporting of genetic material, that is already being investigated. I think it's pointless that the United States send 125 bulls into Botswana, and I think of those there are about 20 that are still alive. I think our neighbors need to also trade with us. I think we also need to remember if we have an ability or a want to export to Botswana and to Namibia, more Namibia, we must be willing to import some of their products. Any other questions? Going once, twice? Thank you very much. Okay.